Jou temperature vir vandag is vir die hoofstad 8, 23, 12, 24 wat die kus kan verwag en dan gebouw is op 8, 24. Ondangwa, dis 12, 26 vir julle en dit sal gedeeltelik bewolk en matig wees. Dis oor die Zambezi, Kavango en die oostelike gedeeltes van Namibië. En die kus is dan sonnig en warm. Die Kaapprovinsie, dis lekker warm daar, maximum van 27, Johannesburg weer koud op 'n 16.